Welkom by Kreatiewe Kreature, 'n sak vol stories se minireeks oor gediertes en gedoentes uit die mitologie en legendes. Sommige is grillerig, sommige is vreemd. Party is bietjie simpel en ander is dalk snaaks. Maar iets wat hulle in gemeen het, is dat hulle baie baie interessant is. Hier gaan ons met vandag se kreatiewe kreatuur. Verbeel jou dit is vroeg op 'n mistige oggend. Alles is doodstil. Daar's niks en niemand op straat nie. Skielik hoor jy skraap, skraap, sleep, sleep, stap, stap, soos iets beweeg. Daar's 'n figuur in die pad wat aangeloop kom, maar jy kan dit nie heeltemal loop noem nie. Dit struikel, dit val, dit sleep voete. Dit lyk soos 'n mens wat in die pad afkom, maar dit beweeg soos 'n opwenspeelding wat besig is om krag te verloor. Sy klere is geskeur, sy vel is grys, sy oë staar leeg vorentoe. Sy arms is styf voor hom uitgestrek. Met 'n kreunstem sê dit een woord oor en oor. Breins. Breins. Wat is dit? Dis reg. Dit is 'n zombie. Breins. Zombie is mense wat gesterf het, maar op 'n vreemde manier het hulle lywe weer lewendig en aan die beweeg geraak. Party zombies is ook in hierdie toestand omdat 'n ander zombie hulle gebyt het. Soos hondsdolheid versprei die infeksie van een persoon tot die ander persoon en die zombies word net meer en meer. Hulle praat nie, dink aan niks anders as soveel breine as moontlik eet nie en lyk soos leë doppe. Hulle beweeg stadig, maar hou nooit op nie. Maak nie saak hoe jy hulle probeer stop nie, hulle strompel en struikel net voort. Hulle kan een vir een voorkom op hulle eie of saam in groot troppe. Zombie-stories kom oorspronklik van die eiland Haiti af. Daar het mense geglo towenaars kan iemand se siel steel en hulle in 'n lewelose werker verander na hulle dood. Mense wat verdwyn het en lankal deur hulle familie as vermis of oorlede aanvaar is, sou opduik waar hulle met dooie oë in landerye werk of handearbeid verrig. Met niks van die oorspronklike persoonlikheid oor nie, net 'n leë dop. Later het flieks die idee verder geneem en verander na die bekende wandelende dood. Jy kan zombies kry in boeke soos die Goosebumps reeks, humor monsterboeke en in Afrikaans kan jy Jaco Jacobs se wonderlike storie Oupa Zombie lees vir 'n lekker lag en gril. Hoe beskerm jy jouself teen 'n zombie? Wel, jy hardloop so vinnig as wat jy kan. Behalwe as jy die zombie 'n perfekte kopskoot kan toedien, moet jy jouself maar liefs uit die voete maak. Klim hoog, sluit die deure, bly doodstil en hoop die zombies hoor jou nie. Hulle is so honger en desperaat vir iets om te eet. Hulle almal sak sommer toe op enige iets wat hulle hoor of sien beweeg. Dit is dan dit vir die kreatiewe kreatuur, die zombie. En tot die volgende aflewering van Kreatiewe Kreature, onthou, lekker luister, lekker lees en lekker leer.